Steve, weet jy die gehoor gisteravond by die burgercentrum gevind, daar was seker 250 mense daar gewees en hulle het allemaal vreeslik gesellig en gesellig en lekker. Was lekker gewees? Ja. Ek dink ook al land was al so beverasie in die dorp, toe sien ek hier, al die dinge gebeur hierdie week wat ek heeltemal gemis het. Dis nou nie die eerste keer dat ek geboik word nie, ek word amper maandeliks geboik, want so ek sal gewoon na ander, dat eintlik maar net, dis maar rolklanke wat gemaakt word, jy weet, en daar's klop mense in Suid-Afrika wat vergeet het hoe lank ons beklei het vir menseregte in die land, en dit graag van ander mense af wil wegvat, nog steeds, jy kan dit glo nie. Dis soos 'n bose kringloop van fascisme in Suid-Afrika, en ironies, die mense wat het die meeste nodig gehad het in die oude dae, is vandag die nuwe fasciste. So ons het niks geleer eintlik nie, dis maar net 'n bose kringloop van dieselfde ou sondes wat ons pleeg, en gisteraand is daar die paar mense daar die reg amper ontgin. Maar George het, ek dink die wêreld verstaan ons nie, ek dink hulle vryf ons verkeerd op, dat my geboikote konserte word onmiddellik uitbespreek, en die mense kom, en hulle kaartjies is duur, maar hulle kom, en hulle wil daar wees. So ek is verbaas, want ek sing vir families, dis 'n weerlose klomp mense, ek sing vir die ouer garde ook, maar hulle het gekom, en hulle het geglimlag, en hulle was sterk, en hulle het kom sit, en ons het regtig lekker aand gehad. Ja, en jy het jou ou liedjies, jou ou gunstelinge gesing, en het het goeie byval gehad, en jy het goeie terugvoering gehad daaroor. Omdat ek die ouwe sanger is, kan ek het eintlik 'n bietjie meer nostalgies wees. Ja. Als het klomp kinders vir gesê het, dat miskien nie sal weet wie het lieveling gesing van Guy Koorste nie, maar 'n paar van ons. Ek dink dis waar jy die grootste cheer gehad het in die gedeelte wat ek gesien het, is die spontane die reaksie jy, van die wat jy gekry het, ja. Ek dink soos jy sing, en as jy nou lang genoeg sing jy so deur die dekades, en ek weet as ek hierdie liedjie sing, gaan daai 8 mense opkyk, en dan sing ek hierdie liedjie, en dan weet ek, hier is hier agter elke man crowd, jy weet, en dan kom ek hier by ietsie meer modern, en dan kan jy hier is 'n nuwe generasie. As jy al 30 jaar lang sing, is al mense byvoorbeeld wat daar gaan sit, wat glad nie laaste lag onthou nie, is my eerste treffer, dan sal jou pompoen generasie daar in die middel rond, en dan bietjie laat as die jong mense nou wat sit die ligte aanken, wat nie eens weet hoe kom waar oor die boehaai van pompoen gaan nie. En dis hoe tyd verloop en hoe ouer sanger seker dit maar moet verwerk. Sou dit nie makliker vir jou wees om eerder jou uit politiek uit te hou nie? Ja, dis 'n baie goeie vraag en dis 'n slim vraag, want ek wil jy moet onderskei tussen kunstenaars wat eintlik bloot vermaak en dan natuurlik 'n volksdigter, is wat ek my sien as. Dit beteken ek is nie 'n ou met slim idees nie, ek is ou wat baie goed luister. Ek luister baie goed na my mense. As my mense lag, lag ek saam. Ons verstaan dieselfde idiome. Maar as my mense huil, huil ek saam. Ek verstaan dieselfde wanhoop. En ek gaan skryf daaroor en ek verwoord dit. Eendag kom jy agter, ek sien amper 'n nuwe groep mense elke aand van my lewe vir 30 jaar. Jy is 'n transmitter van idees, en jy kan idees oordra, jy kom achter, daar's gemene gronde wat ons deel, ons in die selle wanhoop, en die is reg oor die land, ook in ander lande waar Afrikaners hulle self bevind. So nee, jy kan natuurlijk als dit ignoreer in jou hande oor die oore sit en sê bla bla bla, maar ek kan nie, so ek het 'n activist geword, amper automatisch. Ek is nie so baie goeie activist nie, ek is bietjie loud, tel nie my woorde nie, ek sê goed, wat mense irriteer, maar een ding, misgis ek myself nie oor nie, en dit is die wanhoop van my mense. My mense is 'n wye definisie, dit is onder andere alle Suid-Afrikaners, want ek weet as dit goed gaan by die Afrikaner, sal dit goed gaan met ander mense, so dit is wit en swart. My definisie is die breingemeenskap, met wie ek 'n kultuur en 'n taal deel, dit is ook my mense, maar uiteindelik is my mense die Afrikaner, die boere-Afrikaner, ons deel een gemeenskapelike geskiedenis. Ek dink dit is belangrik, wat dan later een taal en een geloof ingesluit het. Hey, as jy erg prioritiseer, sal jy erken dat niks van daai belangrik is. En jou gesin is jou kleinste volk. En naderhand is dit jou partner, die persoon wat vir jou belangrik is, wie dit ook al sal wees. Miskien is dit net jou ma. Ek dink ons moet nie maak asof ons nie prioritiseer nie, ons allemaal prioritiseer en ek doen dit graag en ek sê wat dit is. Wat is vir jou die grootste prioriteit op die oomblik? Op hierdie stel, as een activist of as een kunstenaar wil ou, soos jy nou gesê het, ons het 'n goeie dag by die werk en seker maak ons kinders kom deur en ons kinders oor, ons doen dit maar eintlik vir ons kinders in die einde van die dag, soos ek ouer word. Ek is 'n baie ou pa, ek het so pas 'n pa geword op hierdie ouderdom, so ek ook my knie hou tot my kind se matriek afskeid. As een activist is ek op dreef, die dinge wat ek 10 jaar terug kwyt geraak het, word vandag bewys in statistieke. En jy sal terugkom George toe? Ek sal beslis terugkom George toe, soos ek teruggekom met die vorige 30 jaar. Gisteravond sal ek herinner met foto's dat hierdie een van my eerste konserte as 'n professionele sanger was. Ek ken die ou staatsafval, ek ken die prachtige hout in die binnenkant, hoe goed dit die klank absorbeer, en ek ken die mense van George baie goed. Ja, ek het jou elke een keer daar meegemaak, en moet dit nie herhaal nie, publiek nie, maar dit klink my vreselik. Ek het jou een keer meegemaak. Die klank was een bietjie te hard. Maar die aanhangers, ek vraag, denk jy, het jy nie gedink, die klank is een bietjie te hard, en sê hulle, oe nee, dit was
wonderlijk geweest. Voor aanhangers is die klank te sag geweest. En bij Bush Lapa het die vrouwens jou om jou nek gevangen en ek het daai foto vastgeleen en ek was so in my skik daar. Ach, maar ons archieven is pathetisch, so as jy vraag stuur dan sal ek eerst moet wachten tot ons archieven weer recht. Ek waardeer het, ek waardeer het. Ja, hier is een paar venues in die omgeving ja. En ek moet sê, bij Bush Lapa, baie ja. Lekker plek om te kuier ja. Samen met die mense van die omgeving. Ja. Maar natuurlijk, die staatszaal is nie so iets meer anders. Natuurlijk, en jou goeie vrienden Jovan en Thelma is hier so. Ek denk hulle moet in die skoot gevang word hier so. Van die camera nou, daar. Is jullie al lang al vrienden? Ons het tot ons verschrikkelijke skok achtergekomen. Ons is al probeer tweede kaartjes wat ons mekaar al ken. Kan het wees? Is het van gezamenlijke optredens oorraste? Eindelijk het ek, was ik maar fijn geweest toen hulle deelgeneem het aan toe hulle deelgeneem het aan een competitie op televisie als een sangpaarkie, een duo. Ja. O, jij was een fan? Ik was een fan geweest van hulle, ja, wat praat je? Ja. En ons het op een vreemde manier nooit contact verloor nie. Weet, fantastisch. Ja.